Goeiemôre, dit is Woensdag die 15de Julie. Vanoggend lees ons saam Romeine 8 vers 15 en 16. Hier skryf Paulus: "Julle het immers nie 'n gees ontvang wat verslawing bring, sodat julle weer hoef bang te wees nie. Nee, julle het 'n gees ontvang wat bevestig dat ons tot kinders van God aangeneem is. En deur hom roep ons Abba, Vader. Die Gees getuig self teenoor ons gees dat ons kinders van God is. Die Gees self getuig teenoor ons gees dat ons kinders van God is. Ons hoef nie meer bang te wees nie, want ons behoort aan God. Ons hoef nie meer die dood en straf te vrees nie, want ons is vrygespreek. Ons is aangeneem om aan God te behoort. Partykeer as ons ons kinders probeer leer, dan dreig ons hulle en vertel ons vir hulle stories wat hulle bang maak. Ons moet hulle nie bang maak met God nie. Want God wil nie mense hê wat vir hom bang is nie. God soek mense wat vir hom lief is. God probeer mense nie deur vrees beheer nie, maar deur liefde. Deur hulle te oortuig van sy omgee, sy vaderskap vir hulle. En mag jy dit onthou? Die Heilige Gees self probeer jou herinner dat God vir jou lief is, dat hy jou Vader is, dat hy die een is wat vir jou omgee. Dat jy hoef nie vir hom hoef bang te wees nie. Kom ons gaan leef met vreugde, met opgewondenheid, met vryheid, want ons is kinders van die lewende God. Dankie Hemelse Vader dat ons aan U behoort. Dankie dat ons in U genade en U liefde en ja Here in U hoop kan deel. Mag ons elke dag dit onthou. Mag U Gees ons herinner dat ons U kinders is, ja Here, dat ons vrygespreek is, dat ons nou aan U behoort. So maklik vergeet ons dit, ja, so maklik Here, begin ons ons eie rigting en ons eie koers volg. Vergewe ons dat ons maar net doen wat ons dink en wat ons wil, en help ons om nuut te lewe, nuut saam met U. Dankie dat ons vir mekaar kan bid, dat ons vir U kan bid, en weet dat U ons gebede verhoor. Here, waar ons maar in swaar en die mekaar tye is, gee vir ons elke dag die krag en die wysheid wat ons nodig het. Maak vir ons die regte deure oop en help ons om met wysheid die regte besluite te neem. Dankie dat ons voor U kan staan en weet U verhoor ons gebede. In Jesus Christus se naam. Amen.